Met 'n glansryke loopbaan oor 3 dekades heen, het Nadine haarself gevestig as een van Suid-Afrika se mees gewilde kunstenaars en sonder twyfel een van die land se grootste stemme. Sy vier haar 30 jaar in die bedryf op die 21ste Augustus, 'n aand wat beloof om onvergeetlik te wees en met musiek, herinneringe en haar onbeskryflike talent ingekleur gaan word. En sy kuier vanoggend weer hier by ons. Nadine, welkom terug. Dankie, Elsa, dis elke keer 'n voorreg om hier te wees. Weer eens vandag ook. Dankie. Vandag is vir my regtig baie spesiaal, want ek bedoel, dit is nie almal wat kan verwys na 30 jaar se sukses in 'n bedryf nie. Wat beteken hierdie mylpaal vir jou? Dis ongelooflik. Dit is eintlik konfronterend, want ek gaan terug in tyd en ek onthou van vooraf alles. Hoekom het ek begin? Hoekom het ek sekere liedjies opgeneem? Hoekom bestaan die albums? Hoe het ek gelyk op daardie tyd? Hoe lyk ek nou? En wat was al die keuses en die besluite wat op hierdie pad gelê het wat ek moes maak? Nou, wat kan aanhangers verwag van hierdie spesiale aand wat voorlê? Alles, alles waarvoor hulle hoop. Ons gaan letterlik terug in tyd en ek gaan soek die oudste liedjies in die argiewe. Dit wat ek al vir 10 en 20 en 30 jaar amper nie eers sing nie. Die liedjies wat ek in die heel begin gesing het, daar selfs 'n stukkie van 'n Duitse liedjie en dit het ek letterlik 28, 29 jaar gelede gesing. So dis werklik 'n reis, soos wat ek nou gesê het, terug in tyd. Ons gaan al daai, ek sê nou ons, want ek gaan daar wees. Ek Is daar so plek bly vir jy is my? daar. Daar's altyd 'n gaatjie vir jou, ek beloof. Altyd, Elsa. Maar is daar nog kaartjies beskikbaar en waar kan ons dit in die hande kry? Ek dink hierdie is die heel eerste keer wat ek kan sê net in die galery. Ek is so dankbaar. So dankie vir elke persoon wat 'n kaartjie gekoop het. Dit beteken vir my so baie. Ek weet nie altyd of elke kunstenaar so betrokke is noodwendig by elke stap in die proses nie. Miskien is hulle, maar dis die eerste keer wat ek letterlik van die Rakshas af tot nou, die laaste 3, 4 jaar, elke kaartjie wat verkoop dophou en kyk, weet, wat is die turnover en wat kry ons in en hoe kan ons alles vir almal beter maak. So elke persoon wat nog nie 'n kaartjie het nie, kan nou nog gaan loer. Daar is op die galery nog 'n paar plekke beskikbaar en ek sien verskriklik uit. Daar's sewe sitplekke onder, maar net 1 1 1 1. Daar Laat jou vriende vers sit. Wel, ek het 'n spesmaas dat dit iets baie spesiaal gaan wees. Ek weet, ek het net so gevoel, jy Dit weet. gaan. Maar ek hak nou vas by 30, want jy weet, ek spot altyd en sê ek wil nog vreeslik graag 30 seconds saam met jou speel. O, oh, Nee. Elsa. O, oh, dit gaan nie werk nie. Jy gaan So- meer lag as ooit. Ek het besluit ons gaan vanoggend iets soortgelyks speel. So dis nie heeltemal 30 seconds nie, Okay. maar dit is gebaseer op daai konsep. Ek dink wel nie ons moet dit alleen speel nie. So waar's Pieter? Jippie. Nee. Hier kom ek, hier Ek kom kan nie maar alleen verloor nie. Kom, Ek het 'n Pieter. spesiale verrassing ook saamgebring. Oh my goodness. Hallo. Oh, so gaan dit? Goed. Dankie, Ek wil Pieter. Ek en ouma se date is onderbreek, maar gaan julle verder voort, hoor? Gaan jy nie meer saam speel nie, Ah, ah. Pieter? Kom sit, ouma. Ek wou sê my ouma is die laaste dag baie stil. Ek is gewoond ek hoor elke dag van my ouma. Dis te slim vir ons, gisteraand wou Tannie. ek vir ouma bel en sê, "Oumsie, hoe gaan dit? Is oumie okay? Hoe was ouma se dag?" En hierso sit die lady. Sit die lady. Hallo, my oumsie. Ja, Tannie Helene. Ouma, nie nader sit nie. Dis vroeg opstaan, maar ons het gedoen. Dis baie vroeg opstaan. Ouma, miskien hoe vroeg moes ek al wakker wees. Ek het gewonder of jy gaan wees. Tannie Helene, dankie dat Tannie nou vanoggend by ons aansluit. Ek wou hierdie al baie lank terug gedoen het en ek dink dis werklik besonder. Ons gaan nou by die speletjie uitkom, maar miskien wil ek net vir 'n oomblik gou stil staan en vra wat beteken dit vir Tannie en hoe trots is Tannie nie op hierdie kleindogter van Tannie nie? 30 jaar in die bedryf. Weet jy, ek kan nie glo dat dit 30 jaar is nie. Ek glo dit nie. Ek sien nou die dag nog op die verhoog in my gedagtes met die ou lang broekie en die Die ou kniebroekies met die die ou tekkies. kniebroekies en die skoentjies en hoe die ponytailtjie swaai, jy weet, en hoe sy sing vir die mense. En die Duitse liedjies, ouma. En die die Duitse begin. liedjies. En weet jy, dit is vir my net te vinnig gegaan. Dit het net te vinnig gegaan. Ja. En Tannie het ook 'n paar van haar liedjies geskryf. Ek het so 'n paar geskryf, ja. Op elke album. Ouma is nou eintlik beskeie op elke album van my Maar wat ek ek ooit onthou opgeneem het. op een van die albums het sy 'n tikkie se koffie opgeneem in België. En ek was besig met 'n kliënt en hier lui die foon. "Ouma, ek het nog 'n versie nodig." Ek sal dit nooit vergeet nie. Toe is sy al voor die mikrofoon. En ek dink, nou moet ek vinnig 'n versie skryf. Jy weet, ek maak gou die deur toe. Ek sê, "Dame, verskoon my, ek is nou by jou." En ek sit en dink en dink en dink. En toe skryf ek die versie en sy kan nie genoeg praat oor die Reendruppeltjies wat aan die stof dans nie. Dit was net vir haar die mooiste reeltjie. Ja, tannie skryf regtig baie mooi. Ek weet baie keer wanneer ons nog gesels, dan sal sy vir my sê, "Ja, my ouma het daai liedjie geskryf." Dan sê ek, "Wat, regtig? Ek het dit nie geweet nie." So, met daai in gedagte, het ek gedink ons speel dan nou hierdie speletjie. So, dit is gebaseer op 30 Seconds, maar nie heeltemal nie. Ek gaan 'n leidraad gee. Dalk voel dit meer soos noot vir noot. Ons kort net vir Johan stemme dan nou hier. Maar ek gaan vir julle 'n leidraad gee en dan moet julle probeer raai na watter liedjie van Nadine ek verwys. Tannie mag dalk ook 'n paar Spanwerk, van ouma. hulle ken. Spanwerk, nou Spanwerk, jy gaan ons na ouma. Okay, soos ons reg. Die eerste een dink ek is baie maklik. Die leidraad is analogies of digitaal. Het ouma 'n idee? Sê weer. Analogies of digitaal? Digitaal, sou ek dink. Ek dink hier is die Nee. Ek het nie 'n idee nie. Ek is verlore. Ek en ouma hier is op 'n ander planeet, maar ons is gewoonlik op 'n ander planeet. Ons is altyd op 'n ander Ons is op ons planeet. eie stasie. Nee, ek wil amper al sê in vandag se tyd het 'n mens te min daarvan. Dit kan beskou word as 'n kommoditeit. Ah, tyd. Mooi, jy het hom. Jy het hom. Slim, slim, Ouma het slim. nie eens gehelp nie. So, Het nie eens gehelp. maar sy gaan jou dalk nou help, want die volgende een dink ek is amper is een wat sy geskryf het. So die leidraad is 'n groot getal en 'n naam wat vermoedelik in potlood neergepen is. 'n Groot getal. Is dit nie 1000 keer nie? Jy 1000 sien. keer my hart vir jou Daar gegee. sy. Ja, 1000 keer 1000 naam keer. weer Daar sy, uitgevee. daar sy. Jy het tog gesê dis jou wow. favourite, né? Ja, presies dit. En ek het nie geweet tannie het dit geskryf nie. En dan nog ene, hierdie is so 'n bietjie van 'n dieper een. Verlate staan ek eenkant, maar die gasvryheid bly behoue, want steeds nooi ek jou in. Kom maar in. Tannie is reg. Of die ou Mirasie. Ek Daar weet sy. nie, Dit Johan is Stem het presies sê dis dit. die ou Mirasie en ons noem hom maar kom maar in. Presies, maar tannie is heeltemal reg, dit is hy. En dan, Wow, ouma, dan is hier een van Nadine. Ek gaan nou kyk of haar geheue nog goed is of ouma nie. vaar beter as ek. 'n Plek waar 'n mens allerlei karakters en kreature kan vind en as jy gelukkig is, dalk ook spookasem. Krappies en kreefies. Nee, O, Griet 'n verdriet. bietjie na krappies en kreefies. Geef ons weer die leidraad asseblief. 'n Plek waar 'n mens allerlei karakters en kreature kan vind en as jy gelukkig is, dalk ook spookasem. Disneyland? Nee. Is dit nie daai een van die parretjies wat sing en dans nie? Wat was sy naam? Nee, Griet, ouma. In die Ouma onthou in die, beter as ek. en die padda van die bruilof, die liedjie se die Ek gaan basiese vir julle die bruiloft. antwoord gee. Ons lewe is 'n sirkus. Daar's Ons lewe is 'n sirkus. Circus, ek en jy. Luister. Wow, ek het daai opgeneem 29 jaar gelede. Baie Verstaan baie jy? lank Dit is gelede. net 'n jaar minder as die mylpaal wat jy nou vier. Baie. Nadine, namens ons almal wil ek vir jou sê baie geluk. Dankie. Ek dink is wonderlik om deel hiervan te kan wees. Jammer die kuiertjie was so kort geweest, maar Tannie, weer eens dankie dat Tannie hier was. Dis baie spesiaal. En Tannie gaan ook saam met ons vier komende Vrydag aand. Ja. So ons sien baie baie uit daarna, maar nou moet ek julle eers groet. So Dankie, tot 'n Elsa. volgende kuiertjie. My grootste Dis al van ons kant af. Sien julle môreoggend weer.